Okay, hierdie is een van die bewyse, nommer 1 op die papiere wat ek vir julle gegee het. Ek gaan hom net so met jou deurgaan sodat jy kan sien hoe dit in 'n vraestel sal lyk en hoe jy dit moet antwoord. Okay. Dit sal gewoonlik so 5 punte tel. 5 tot 6 punte, wat redelik baie is. Okay. In die diagram hieronder is O die middelpunt van die sirkel en punt T lê op koord RS. Bewys die stelling wat beweer dat as OT loodreg is op RTS, dan is RT gelyk aan TS. Okay, so heel eerste gaan jy moet gaan en jy gaan die wat noem mens dit? Konstruksie moet inteken. So jy verbind O met R en O met S. Gewoonlik gebruik ons stippellyne. Goed, en dan moet jy dit gaan neerskryf. Nou baie belangrik, as daar geen konstruksie ingeteken is nie, dan kry jy geen punte nie. Selfs al het jy die hele bewys daar neergeskryf, as daar geen konstruksie geteken is nie, dan kry jy geen punte nie. So dit is baie, baie, baie belangrik. So heel eerste sal jy gaan skryf, konstruksie sal wees verbind OR en OS. Okay. En die konstruksie sal al jou eerste punt wees. Goed, dan volgende, om hierdie bewys te bewys, moet jy kongruensie gebruik. So, heel eerste gaan ek sê dat in hierdie twee driehoeke wat ons nou het, weet ons dat OR is 'n radius en ons weet dat OS is 'n radius. So hulle gaan gelyk wees aan mekaar. Dan volgende kan ons sien dat OT word gedeel deur albei die driehoeke, driehoek ORT en driehoek OST. Goed, so dit is 'n gemeenskaplike sy. En dan laaste het ons dat T2 is 90. Nou partykeer kan hulle vir jou T1 en T2 as 90 gee. Dan is dit maklik, maar anders te gebruik ons net hoeke op 'n reguit lyn om te wys dat T1 is ook 90. En dan het ons 90 grade reghoeksy skuinssy wat kongruensie bewys. En dan as hierdie twee driehoeke kongruent is, dan sal RT gelyk wees aan TS. Dit gaan dan jou gevolgtrekking wees. Okay, so as ons dit dan begin neerskryf, heel eerste sal ek sê dat in driehoek, onthou jy moet dit sê, ORT en driehoek OST. Goed, heel eerste OR, maak nie saak waarmee jy begin nie, is gelyk aan OS, want hulle is albei radiusse. Dan volgende gaan ek sê OT is gelyk aan OT en dit is 'n gemeenskaplike sy. Ok, dan volgende gaan ek sê dat, nou moet jy seker maak jy praat van alles aan die linkerkant moet vanaf dieselfde driehoek wees en alles aan die regterkant moet van dieselfde driehoek wees. Ok, so aan die in driehoek ORT praat ons van hoek T1 en in driehoek OST lê hoek T2. En hulle gaan gelyk wees en hulle is albei gelyk aan 90 grade. Goed, nou as hulle vir jou albei gegee het as 90, dan sal jou rede gegee gewees het. Omdat jy dit nou T1/2 moes bewys het as 90, gaan jy gebruik hoeke op 'n reguit lyn. Okay, en dan kan jy hierso sê, dit beteken dat driehoek ORT is kongruent aan driehoek OST. Rede gaan wees 90 grade reghoek sy, of jy kan eintlik sê skuins sy en sy. Okay, laat ek net daai rede regmaak. Skuins sy, skuins sy, sy. Goed, en dan omdat die twee driehoeke kongruent is, gaan jy sê dit beteken dat RT is dan gelyk aan TS. Goed, hoekom? Want dit kom uit kongruente Driehoeke uit, of jy kan sê uit kongruensie. Goed, punte, jy sal punte kry vir konstruksie. Dan sal jy punte kry vir as jy gesê het daar's 'n gemeenskaplike sy, hoek op reguit lyn, hierdie rede sal 'n punt tel, en dan as jy gesê het daai twee sye is gelyk met jou rede nog 'n punt. So dan is dit nou 5 punte.